Goeiemôre gemeente, dit is wonderlik dat ons so op 'n vreemde manier nuut kan kerk wees. Nou ons gaan hierdie week, hierdie dag, hierdie volgende 4 weke, gaan ons so 'n bietjie op reis gaan deur Handelinge. Handelinge het 28 hoofstukke en van vandag af gaan ons elke dag een hoofstuk deurlees. Nou dit is natuurlik bedoel vir jou persoonlike stilte tyd saam met die Here. Dan in die erediensttye, dit wat julle ook nou vanoggend beleef, maar in die momente wat julle saam met julle huisgesin het, saam met vriende het, gaan ons gedeeltes uit Handelinge uithaal wat iets vertel van die vroeë kerk se uitdagings en iets vertel van hoe hulle daarop gereageer het. En dit is dan ook deel van ons teks vanoggend. Dis hy so, vandag gaan ons bietjie kyk na Handelinge 7. En julle het dit nou klaar deurgelees, Handelinge 7 vers 48 tot 60, wat iets vertel van Stefanus se lewe. Maar voordat ons in Stefanus se lewe inklim, moet ons verstaan waar kom dit vandaan. Dit het begin by 'n lewe wat deur God verander is, 'n lewe wat Christus ingegryp het en vir hom die waarheid gewys het. Vir hom gewys het wat Christus se waarheid is. En dan sien ons in Handelinge 6, as ons so terugblaai, dan sien ons dat Stefanus gekies word as 'n diaken. En dan onmiddellik, dan begin dit Stefanus 'n verhaal vertel, tot en met dit wat jy gelees het. Handelinge 6 vers 48 tot 60. Nou om te verstaan wat hier gebeur, moet ons verstaan aan wie Stefanus spreek. Sien, net soos wat Jesus se gebruik was, het Stefanus ook heel eers na die sinagoge toe gegaan. Hoekom? Want die Jode was eintlik die kerk van Christus, die kerk van God. En in die feit dat hulle die kerk is, wou Jesus self graag die Israeliete, die Jode bymekaar kry, want hulle is sy mense. En daarom begin al die apostels altyd by die sinagoges. Selfs Paulus wat eintlik fokus op die heidene nasies, gaan altyd eerste na die sinagoge toe. Nou kom Stefanus by die sinagoge en nou begin hy vertel van dit wat God in sy eie lewe gedoen het, dit wat God gedoen het vir die hele wêreld en daar raak die Jode kwaad. Hulle raak ontsteld. Hulle begin met hom redeneer oor hierdie sake. Onthou net, Stefanus het nie die Nuwe Testament gehad nie. Hy het absoluut gefokus op die Ou Testament. So hier is hierdie redenasie oor wat beteken God se woord? Wat beteken die Ou Testament regtig? En waar Stefanus juist fokus op dit wat God wil kom doen vir sy volk, die verlossing wat hy bied. En in hierdie redenasie dan kom hy op 'n punt wat hy die Israeliete ernstig oor die vingers tik. En hoor mooi, waar hy God se mense, God se volk, God se tempel ernstig oor die vingers tik. Dan sê hy vir hulle 'n paar dinge, puntsgewys. God woon nie in geboue wat deur mense gemaak is nie. Hy sê God is waaragtig groot en almagtig. Dit gaan alsoor wie God is, hoe groot God is. Daar is geen mensgemaakte plek wat waardig is om God se rusplek genoem te word nie. Die aarde is maar die rusplek vir sy voete. Julle, die Israeliete, is hardkoppig. Hulle is heidens. Hulle wat Israeliete is, hulle wat God se volk is, is heidens. Hulle is doof vir die woord van God. Hulle weerstaan altyd die Heilige Gees. Is dit nie vreeslik nie? Hulle vervolg God se gestuurdes. En nog meer, hulle het vir hom wat die regverdige is, vir Jesus Christus, het hulle doodgemaak. Hulle is werklik ongehoorsaam aan God. En dis hartseer. Dis hartseer, want dit is die aanklag op God se mense.
Dis die aanklag, die skuld wat op hulle geplaas word. En is in hierdie oomblik waar die Jode vreselijk kwaad word. Ek wil dink jouself in. Dalk as iemand jou van dit sou aankla, hoe sou jy daaroor voel? Ons sou ontsteld wees, in die gesig gevat wees. Hulle is so kwaad, hulle kners op hulle tanden. En sien, in hierdie oomblik kom daar een spanning wat jy met 'n bottermes kan sny. Jy sien het raak. Nou kom daar hierdie oomblik waar die Jode self so ontsteld is, dat hulle begin uitskree, uitroep, hoe ongelukkig hulle is, wat hulle vir Stefanus gryp, en daar staan, hulle het hom uitgesleep, maar die gewoonte was, om, as hulle iemand sou stenig, om het in 'n publieke plek te doen, juist so dat dit as les sal wees, vir enige iemand, wat in daardie persoon se voetspore sou volg. Nou wie is Stefanus? Wat doen Stefanus? Wat is sy fokus? Wat wil hy bereik? Uit wat se krag doen hy dit? Stefanus weet hy is 'n dienskneg van God. Die evangelie dring hom. Sy passie vir die lewe, sy passie in die lewe, lê in Christus Jesus. Sy hoogste prioriteit is om diensbaar te wees aan God. Sy gehoorsaamheid aan God en die evangelie is werklik vir hom 'n vreugde. Dis vir hom 'n eer. Dis vir hom 'n voorreg. Ja, sy gehoorsaamheid aan God en die evangelie is ook vir hom 'n opoffering. Maar nou moet ons opoffering verstaan. Opoffering is nie iets wat vir my sleg is noodwendig nie. Opoffering in hierdie geval is 'n voorreg. Dis my 'n voorreg om my eie lewe te kan opgee vir dit wat God wil doen. Hy weet, dis vir hom opoffering. En hy weet, daar gaan uitdagings op sy pad kom. Ons kan nie genoeg na Romeine 12 verwys nie. Selfs in my lewe is Romeine 12 'n deurslaggewende teks. Romeine 12 vers 1, wat sê, omdat God is wie hy is. Julle kan dit gaan oplees, dit klink anders. Maar omdat God is wie hy is, kan ons nie anders as om ons hele wese, alles wat ons is, alles wat ons het, voor hom neer te lê nie. Omdat God is wie hy is. Daarom weet hy, kan alles wat hy is vir die Here gee. En Stefanus is vir ons so 'n mooi voorbeeld hierin. In die begin van Handelinge 6 word hy as diaken gekies. In die einde van Handeling 7 word hy met klippe doodgegooi. Sien, Stefanus se reaksie is eintlik fantasties. Dis twee dinge wat hy doen. In die eerste plek, in hierdie oomblik voordat hy sterf, gee hy alles wat hy is oor aan God. Wat is dit wat hy sê? Gaan lees dit. Here Jesus, ontvang my gees. Alles wat hy is. Here, hier is ek. Here, neem my lewe. Wat ek het, dis aardse besittings. Here, neem my gees. Die tweede ding wat hy doen, hy bid vir sy vyande. Dis 'n moeilike ding daai. Veral as hy 'n vyand het wat jy nie kan sien nie, wat jy nie weet wat is die probleem, waarteen bid ek nie?
Stefanus het hier een gees van vergifnis, een gees van seën. Wat bid hy vir hulle? Here, moet hulle toch niet hierdie sonde toereken nie. Here, ek weet, dit wat hulle nou aan mij doen is verkeerd. Dis sonde, dit is teen u wil, ek weet het. Maar Here, ek smeek by u. Seën hulle. Vergewe hulle. Dit is met hierdie woorde op sy lippe, in sy swaarkry, een gebed vir ander, een gebed vir die wat die swaarkry in sy lewe veroorsaak, wat Stefanus sterf. Hy sterf vir Christus. Hy sterf vir die evangelie. Hy sterf sonder vrees. Hij sterf sonder spijt. Hij sterf sonder om te wonder of hij gereed is. Want hij weet. Hij weet waar hij staan met die levende God. Met groot dankbaarheid kan ons vandaag erken en kan weet dat hier in Suid-Afrika hoor ons bitter min daarvan dat enig iemand met klippe doodgegooi word. Maar kom ons hoor gaan mooi wat die situasie is. Elke moeilike situasie wat ons beleef is nie noodwendig Godse skuld of een geestelike rede nie. Ons leef in een gebroken wereld. Vanuit die gebroken wereld uit is daar swaarkry ook in ons levens. Maar elke situasie kan ons met God aan ons kant aanspreek. Ons kan elke situasie naar die Here toe vat en sê, Here, hier is die situasie in ons levens. Ons vra Here, dra ons. Begelei ons. Wijs ons, wat is die pad wat u wil stap? Ja Here, ons stap in die pad saam met u. Maak die saak of die situasie geestelik is of nie geestelik is nie. Ons bring ons uitdagings na u toe. Dit was my so mooi, ons het hierdie week woensdag gesprek gehad saam met die NG Kerk, by die NG Kerk Afrika Skakeling. En een van die vrouwens het vir ons vertel, oral waar sy gaan, staan sy in gebed vir haarself. Here, beskerm my waar ook al ek gaan, want waar ook al ek gaan is ek blootgestel aan wat ook al daar is. En as die virus daar is, dan is ek ook blootgestel aan die virus. Maar Here, ek bid ook vir allemaal rondom my, dat u hulle ook sal beskerm. Ja Here, dat ek ook nie 'n draer sal wees na hulle toe nie. Sy bid vir haarself, sy bid vir ander. Is dit nie wat Stefanus kom doen nie? Ons gaan nou 'n onbekende tyd in. Ons weet nie wat die volgende maand, wat die volgende 3 maande vir ons inhou nie. Ons weet nie waarheen die coronavirus beweeg nie. Ons weet nie wat volgende week gaan gebeur in Hoopstad nie. Maar een ding weet ons, dat God in beheer is. Ja, al ons programme is deur mekaar gekrap. Al ons planne vir hoe die volgende jaar sou werk, is in plek. Die matrieks moet voorberei. Die skoolkinders, tieners, hulle het ook 'n plan wat hulle moet deurwerk om einde van die jaar al hulle werk te kan ken. Dis 'n uitdaging. Ouers, julle lewens is omvergegooi want julle moet nuwe planne uitdink. Ons lewens word verander deur hierdie situasie.
en ons die keuse wat ons kan maak. Gaan ons ons situasie naar die Here toe vat, of gaan ons self verantwoordelijkheid vat? Gaan ons hierdie situasie alleen deurstap, of vat ons Godse hand en vra hom om hierdie pad saam met ons te stap? Om vir onsself te bid en te sê, Here, hier is my gees, ontvang dit as dit U wil is. Here, ek bid vir hierdie mense rondom my. Beskerm hulle, hou hulle vas. Ek bid vir ons gemeenskap, Here. Vra vir U seën in ons lewens. Dis wat Stefanus vir ons kom leer, met 'n paar waardevolle lesse. Eerste plek, ons lewens moet uitverkoop wees aan Christus, want daarin vind ons Godse waarheid, Godse plan, Godse droom. Jesus moet die bepalende faktor wees in elke aspek van ons lewe. As ek besig is met gesinstyd, dan staan Jesus sentraal. Wanneer ek besig is om te werk op die plaas, by ons besighede, dan staan Jesus sentraal. Wanneer ek besig is om te oefen vir sport, wat ons nie meer weet waar ons gaan deelneem nie, maar wanneer ons oefen, dan staan Jesus sentraal. Jesus wat by ons is, wat ons vashou, die Christus deur wie geen swaar kry ons kan oorweldig nie. As God eerste kom in ons lewe, dan sal ons elke situasie op 'n goddelike wyse aanpak. Mag ons dan elke situasie, elke vrees, elke bekommernis, elke vreugde, elke opwinding, elke uitdaging voor God kom plaas en in gebed na hom toe kom. Dat ons dit met hom sal deel, in smeking na hom toe kom, vir hom sal kom vra, hy wat die koning God is, vir hom kom vra, Here, beskerm ons, hou ons vas, seën ons, dat ons met danksegging na hom toe kom. Here, dankie. Dankie vir die verlossing wat U in ons lewens bring. En dat ons volkome op God sal vertrou. Kom ons bid saam. Hemelvader, U is ons Skepper God, die Here wat ons lewens ken, die Vader wat ons angstigheid ken. En Here, ons vra dat U vir ons rustigheid sal gee. Ja Here, dat ons nie op hol gejaag sal word deur elke boodskapie wat ons kry nie, maar Here, dat ons ingelig sal bly, dat ons veilig sal bly, en dat ons verantwoordelik sal wees in hierdie tyd. Maar Here, in hierdie verantwoordelik wees, dat ons sal aanhou om liefde te betoon aan U en aan ons naaste. Ja Here, dat ons fokus nie op onsself sal wees nie, maar Here, dat dit ons liefde vir mekaar is, ons liefde vir ander is, wat ons sal dring na verantwoordelike leefwyses. Ja Here, ons besef dat die coronavirus groot uitdaging op die hele wêreld plaas. Die wêreldse ekonomie wat aangetas word. Wat dan Suid-Afrika se ekonomie aantas,
ons dorpse economie wat moeilijkheid kan krijgen. Heere, ons bid vir die mense, mense wat al reeds siek is, ons bid vir genesing. Hemel, Vader, ons besef, dat daar een klomp gesinne, families is, wat reeds mense afgestaan het, mense wat gesterf het, wat onvoorbereid was. Heere, ons vra dat U vir daardie gesinne rus sal bring. Ja, Heere, dat U hulle sal ondersteun, dat U hulle sal vashou. Hemel Vader, ons bring ons lewens na U toe. Ja, Heere, dat ons as gemeente ook nie verder van mekaar gedryf sal word nie, maar Heere, dat ons juist in hierdie tyd nuwe maniere van kerk wees sal soek en sal ontdek. Here, dat U koninkryk sal kom, dat U wil sal geskied. Ja, Here, hier in Hoopstad, net soos in die hemel. Seën ons, Here, lei ons waar U ons wil vat, en beskerm ons, in Jesus' naam. Amen.